Shalom maatjies, welkom by Storietyd saam met my, Juffrou Jolie. Maar julle maatjies weet al, voordat ons kan begin met ons storie, moet ons eers stop en bid. Maak toe julle oogies. Papa God, dankie vir die geleentheid vir nog 'n storietyd. Dankie vir elke maatjie wat hier luister. Help dat hulle dit baie sal geniet en meer van U sal leer. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor 'n baba in 'n mandjie. Na die hongersnood in Egipte het daar baie jare verbygegaan. 'n Nuwe farao het oor Egipte begin regeer. Hy het nie geweet van al Josef se goeie dade nie. Daar was nou baie mense in Jakob se familie. Hulle is die Israeliete genoem. Maar die farao het nie 'n mooi hart gehad nie. Hy het niks van die Israeliete gehou nie. Hy het laat hulle vreeslik hard werk. Op 'n dag het farao besluit om ontslae te raak van al die baba seentjie Israeliete. Dit was omdat hy gesien het die Israeliete is sterk mense. Daar was 'n vrou met die naam Jochebed. Sy het 'n baba seentjie gehad. Sy wou graag haar baba seentjie se lewe gered het. Sy het 'n pragtige dik mandjie gevleg en hom binne met swart teer gesmeer dat hy waterdig sal wees. Toe het sy vir haar dogter Miriam gesê sy moet jou babatjie vat en hom in die rivier gaan sit sodat hy rivier af kan dryf. Farao se dogter het die mandjie gesien en dit oopgemaak. Die prinses het die baba opgetel en teen haar lyf vasgedruk. Ek wil jou vir my hou, het sy gesê. Sy het hom Moses genoem, omdat sy hom in die water gekry het. Miriam het daar gestaan en kyk en gesien sy het die babatjie gekry. Sy het vir die prinses gesê, ek ken 'n vrou wat u sal help om vir die baba te sorg. Miriam het haar ma gaan haal. Jochebed was baie bly. Toe Moses groot genoeg was, het Jochebed hom teruggevat na die prinses toe. Hy het verder in die paleis groot geword. Vandag se les is dat Papa God vir elke mens wat hy skape 'n doel in die lewe het. Maatjies, onthou asseblief om vir almal te vertel Juffrou Jolie wil graag by jou skool of jou kerk kom kuier. En natuurlik, as jy van storietyd hou, gee vir ons 'n duimpie op of 'n hartjie en druk die subscribe knoppie, dan sal jy weet as daar nuwe video's opgelaai word. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.